Hi, baie welkom by vandag se potgooi. 'N Oorsig van hierdie week se les 4, die gelykenisse van Christus, waar ons besig is om te kyk na die evangelie volgens Markus in hierdie kwartaal van die volwasse sabbatskoollesse. Die bespreking van vandag, vir Maandag 22 Julie is Jesus se uitleg, waar ons gaan kyk na Jesus se uitleg van die gelykenis van die saad. In Markus 3 vers 13 tot 20. Kom ons lees dit. Markus 4 vanaf vers 13. En hy sê vir hulle, begryp julle nie hierdie gelykenis nie? En hoe sal julle al die gelykenisse verstaan? Die saaier saai die woord. En dit is hulle wat langs die pad is, waar die woord gesaai word, maar sodra hulle dit gehoor het, kom die Satan dadelik en neem die woord weg wat in hulle harte gesaai is. Net so ook is hulle by wie op rotsagtige plekke gesaai word, wat, as hulle die woord hoor, dit dadelik met blyskap aanneem, maar geen wortel in hulle self het nie. Hulle is net vir 'n tyd. Later as daar verdrukking of vervolging kom ter wille van die woord, struikel hulle dadelik. En hulle by wie in die dorings gesaai word, dit is hulle wat die woord hoor. En die sorge van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom en die begeerlikhede in verband met die ander dinge kom in en verstruk die woord en dit word onvrugbaar. En dit is hulle by wie in die goeie grond gesaai is, hulle wat die woord hoor en aanneem en vrugte dra, 130, 160 en 100-voudig. Hier gebruik Jesus 'n voorbeeld waarmee die luisteraar baie bekend mee was. Almal het geweet wat 'n saaier is en van saad die pad en hoe saad soms op die pad en ook harde grond val en ook groei in die lande waar die vrugbare grond is. Maar wat het Jesus aan hulle probeer oordra? Hier gebruik Jesus gedeeltelik allegorie, waar die saaier die saad saai, verwys die saad na die woord van God. Die saaier word nie geïdentifiseer nie of 'n vergelyking voorgegee nie, dis gedeeltelike allegorie. Die tipe grond verwys na die hart van die mens en die toestand van die grond, die ontvanklikheid van die mens vir die woord. Jakobus beklemtoon die belangrikheid van die woord so mooi in Jakobus 1 vers 21 waar hy skryf: Daarom doen afstand van alle vuiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. Eers val die saad op die pad. Die pad is hard en daar is geen manier hoe die saad die grond kan indring nie. Jesus beskryf die voëls van die hemel as Satan wat die woord van God wat in hulle harte gesaai is, dadelik wegvat. Dan val die woord op mense se harte wat eers voorkom om gou en mooi te groei, die woord met blydskap ontvang. Maar sodra daar enige verdrukking of vervolging, enige teenkanting kom, hulle opgee, omdat daar geen diepte in hulle skynbare bekering was nie. Dan is daar die wat die woord van God hoor, maar die wêreld meer ag en verstrengel raak in die wêreldse dinge, die onkruid en geen vrug dra nie. Laastens, waar die hoorders van die woord van God aanneem en doen wat het sê, en hulle dra baie vrug. Let op dat die woord op alle terreine val, maar dat het die hoorder, die ontvanger is wat verantwoordelik is om die woord te aanvaar of te verwerp. Wat natuurlik dui om verskillende mense en hulle reaksies op die woord van God, elkeen met 'n vrye keuse. Doen vandag bietjie selfondersoek en kyk met watter tipe grond jy jou huidige ervaring met die woord van God kan vergelyk. En onthou, die Here is altyd bereid om ons grond te bewerk as ons hom sou vra. Baie dankie dat jy vandag saam geluister het. En mag jy 'n geseënde dag hê. Tot volgende keer. God se ryke seën.